Sy prys die Here. Ja, tegnologie kan ons ook so nou en dan val, maar die Here val ons nooit nie. Nou, prys die Here. Kom ons lei die woord aan, bid ons saam. Dierbare Koning, Vader, die Here, kom volgens my God. Here, en ek sê vir U dankie. Dankie Here dat ek volgens vir Chanel kan opdra. Here, daar was hy in ons hospitaal hê. Vader, waar sy abses in haar voet het, Here. Weet ons my God, daai kind het baie pyn. En daarom kom ek volgens my Koning en ek mooi helende geneesende gees volgens in haar lewe. En my dierbare Koning, ek dank U daarvoor. Vader, ek kom volgens en ek vra Here dat U haar sal aanraak, Here. Here, want dis nooit lekker vir 'n ouer om 'n kind so siek te sien, Here. Daarom kom ek volgens my Koning en ek vra Here dat U sal intree, my Koning. En my dierbare God, ek dank U daarvoor. Ek bid ook so volgens Here vir my broer Dani. Here, daar by die oogarts was en die oogarts het vir hom gesê dat Here hy is besig om sy sig te verloor. Ek kom volgens my God en ek roep dit tot niet, Here, want ek weet, Here, U is die God van genesing. Here, U kan net spoeg en modder net, Here, en dan kan hy weer sien. Daarom kom ek, Here, en ek vra dat U vandag, Here, sy oë sal aanraak, Here, dat asseblief die mengsel sal maak vandag, my God, en hom sal seën met sy sigbek, met sy sig terug, Here. En Here, ek dank U daarvoor. Ek vra ek, Here, dat U Gees hom vandag sal aanraak, Here. Ek kom volgens my Koning en ek bid, volgens dat ek vra, Here, dat daar waar dat daar onvergewensgesindheid is, Here, nie net in ons lewe nie, Here, maar ook in elkeen se lewe volgens, Here, vra ek, Here, dat U sal skoonmaak volgens, Here, dat U ons sal vergewe, my Koning. En Vader, vir uitgesproke en onuitgesproke sondes, Here, vra ek dat U ons sal vergewe, ons bely dit volgens my Koning. En my dierbare God, ek dank U daarvoor. Ek vra, Here, dat die woord volgens sneller aan sal gaan, dat die woord ja, amen sal wees volgens, Here, dat die elke stoel en elke hart sal besoek, my Koning, en Here, ek dank U daarvoor. Here, dat ons bietjie meer van U kan leer vandag, is die gebed van my hart. En my dierbare Vader, ek dank U daarvoor. My gebed is, Here, dat die elke persoon net ryklik sal seën vandag, Here. My dierbare God, wees U geseën. Vader, ek dank U daarvoor. Vader, ek bid ook so vir elkeen, Here, wat volgende kwaal het. Maak U sal wat dit is, Here. U ken elkeen se hart, U ken elkeen se kwaal volgende, Here. Here, of dit huweliksprobleme is, finansies, Here, mense wat tekort het aan werk. Ek weet, Here, as U intree, my God. Vader, en ons doen wat U van ons verwag, Here, sal U doen wat U oor die hoofd het om te doen, my Koning. En daarom kom ek volgens my Koning, en ek dank U daarvoor. In die grote naam van ons Here Jesus Christus sal wees. Amen en amen. Ons sien Here en amen. Ja, kinders van God, ons gaan vanoggend gaan ons bietjie die nagmaal gelei. En ek wil julle vertel dat die Here so 3 weke terug in Sondag aand hier by Kloosterprys en Worship het my openbaar het. En die Here sê vir my dat ons 'n ongestuurde dood kry. En dankie ander ek sien hy het ons ongestuurde dood gemaak. En ons gaan volgende die nagmaal bedien soos dat Jesus Christus dit self bedien het. Ons gaan die brood breek volgende en ons gaan dit dan weer bedien. So ek vra dat julle volgende bietjie geduld daar wees met ons. Maar ek wil volgende met julle praat oor God se wil of my eie wil. En lewe ek daarin? Lewe ek in God se wil of lewe ek in my eie wil? Maar ek wil eers vir julle 'n baie interessante storie vertel. Van ou wat skipbreuk lê en kom ons sê maar die ou se naam is Koos. En vir 30 jaar is hy gestrand op 'n eiland en hy is all by lonesome self. En na 30 jaar sien hy al nie verder as 'n boot. En hy maak 'n vuur. En die kaptein van die boot sien hom, maar die kaptein is ook alweer. Die kaptein kom maar na die eiland toe aangevaar. En die kaptein van die boot afklim, sê hy vir hom, waar is die mense? Hy sê, nee, ek is alleen. Hy sê, maar hy is 3 hitte. Hy sê, ja, hy sê, die een is die een wat ek kan bly. Hy sê, die middelste een is my kerk. Hy sê, elke Sondag gaan ek daar in Prys en Worship. Hy sê, ek doen dit al vir 30 jaar, dat ek so gestrand is hierso. Hy sê, die derde een is die kerk waar ek in was. So, prys die Here. Dit van God, ek wil God vir iets vertel. Almal van ons wat in hierdie gebou sit vandag, en ek is dankbaar vir elkeen van julle wat hier so is.
het iets wat tussen ons en ons God staan. Maar ek het vir jou baie goeie nuus vir en ek het vir jou 'n bietjie minder goeie nuus. Gewoonlik as jy vir mense vertel, ek het vir jou goeie nuus en slegte nuus. Dan sê hulle, vertel my eers die slegte nuus. Dit kan môre dalk te laat wees. Dit tussen jou en God staan. Regtig. Die baie goeie nuus is dat jy vandag nog 'n geleentheid. En die beste nuus is natuurlik, jy is op die regte plek volgens. Anders jy kan doen. Soos ek sê, ons gaan die nagmaal gebruik vandag en almal van ons weet dat die Here Jesus Christus wil hê dat ons harte moet skoonmaak en ons moet mense vergewe. Mense wat teen ons al iets verkeerd gedoen het. Mense kan teen ons iets verkeerd doen. Hulle kan nie teen ons sondig nie, ons is nie God. So mense kan iets verkeerd doen teenoor jou, hulle kan iets teen jou spreek, en daai tipe van dinge, en jy weet dit dalk nie, of jy weet dit dalk, of jy dalk teen iemand iets gespreek. Jy weet, so, jy nie teen hom gesondig nie, maar jy skuldig, jy staan skuldig, eintlik voor God, teenoor daai persoon. So volgens jy die geleentheid, terwyl ek praat, dat jy jou hart kan regkry. En onthou, ek weet baie mense stem gewoonlik nie saam met my nie. Maar ek sê altyd vir mense, baie dinge in die lewe met jou gebeur, bring jy oor jouself. Baie dinge in die lewe met jou gebeur, bring jy oor jouself. Jy weet, jou mindset, is 'n baie gevaarlike ding. Want as jou mindset nie reg is nie, en jy begin negativiteit oor jouself spreek, dan begin jy natuurlik, obvious nie die wil van die Here lewe nie. Maar, jy begin negativiteit oor jou liggaam spreek, weet, ek staan nou volgende op my weg. Dit so hoofpyn, ek gaan nou weer die hele dag hoofpyn hê. Jy weet, dan begin ons dadelik dit oor jouself spreek, en ons weet almal wat die woord van God sê, lewe maak, lewe dood en die maak van die kom. En elkeen wat dit gebruik, sal die vrug daarvan dra. Jy weet, en ek is dankbaar vanoggend, want vanoggend, toe ek pastoor en bid sê vir pastoor, ek het die hele nag wakker gesit tot 5:00 vanoggend. En 5:00 vanoggend, ek het op die bank gelê, ek kan nie baie slaap nie, want my honde is die hele tyd bo op my, en weet, so, dan sal hulle by my vrou op die bed, en dan by my op die bank, so, mens slaap nie baie as ou, die honde in die huis het. Maar, dit maak nie saak nie, die woord, wat pastoor vanoggend gebring het, wat hy gelees het uit Spreuke 16, lê die Here baie na my hart ook vanoggend, jy weet, dit sê nie heeltemal dit wat ek nou kan sê nie, maar dit sê, as ons in die wil van die Here lewe, sal ons geseën wees. Dit is nog meer wat die woord gesê het van pastoor. Weet, en dit is wat die Here ook vir my gesê laas nag, dat as ons wil deurbraak in ons lewe, en almal van ons wat vandag in die gebou sit, wil baie graag 'n deurbraak in ons lewe. Weet, of dit nou finansies is, of dit huweliksdeurbrake is, en of dit werksdeurbrake is, of wat ook al dit mag wees in 'n mens se lewe. Jy weet, maak nie saak nie. Daar's altyd iets wat tussen ons en die Here staan, as ons nie die wil van die Here lewe nie. En moet my asseblief nou nie vandag verkeerd verstaan. Ek sê nie as jy nie die wil van die Here lewe, dat die Here staan met 'n sambok gereed om die bakslaer te gee. Nee, asseblief. Moenie dis wat ek sê nie. Ek sê nie dit. Wat ek wel sê is dat dis makliker om in die wil van die Here te lewe, as om nie in die wil van die Here te lewe nie. Want weet jy hoekom? As jy die wil van die Here lewe, het jy baie broers en susters wat lief speel. As jy die wêreld nie ook broers en susters wat lief speel. Al het jy nie so lief, soos dat God jou het, soos dat God sy mense het. Amen. Ja. So, as hy in die wil van die Here lewe, is daar soveel baie verskillende dinge wat met 'n mens gebeur. Weet, is eintlik veronderstel om elke dag opgewek te wees. Is eintlik veronderstel om elke dag 'n seën oor mense uit te spreek. Dit is soveel makliker om in die wil van die Here, ek gaan nou 'n bietjie vir julle vertel, ek het 'n paar versies wat die Here op my hart gelê, wat ek graag vir julle wil lees en so. Maar een ding wat ons bid, en ons almal ken die Onse Vader, dit staan in Matteus 6, al vanaf vers 9. Maar ek gaan nou nie die Onse Vader vir julle lees volgens nie. Ek wil net een versie die Onse Vader uit vir julle lees. En jy kan dit lees in Matteus 6 vanaf vers 9 tot 13. Maar ek wil baie graag net volgens vir julle vers 10 lees.
Ons bid en ons almal ken dit soos ek sê, ons Vader wat in die hemel is, dat U naam geheilig word, dat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Nou kind van God, as ek dit bid in my lewe, hoekom lewe ek dit? Wat mooi dat ek vra vir. En asseblief, jy moet nie antwoord nie, jy moet jouself antwoord vir. Jy moet jouself antwoord vir. As ek die wil van die Here bid vanoggend en ek sê, Here, ek vra dat U wil in my lewe moet geskied. Hoekom lewe ek nie die wil van die Here nie? So nou, omdat ek dit bid, en ek lewe dit nie, gaan dit waar word in my lewe? Nee, gaan natuurlijk nie waar word in my lewe. Ek kan nie volgend vir die Here sê, Here, ek maak myself vast in die Gees en bid God. En U sê, dat gebindes op aarde sal verbonden wees in die hemel. Here, ek vra U, dat U wil in my lewe moet geskied. Amen. Yes, nou staan ek om as hier uit, dan effen weer, en ek skop die pad, en ek by die hond, en ek trek die kinders hare. Ek kan nie dit doen nie. Kind van die Here, dis nie hoe dit werk nie. Dis nie hoe dit werk nie. As ek volgend vir die Here vra, Here, vergewe my, vir dit wat ek verkeerd doen, ek staan skuldig voor U vandag. Maar Here, ek vra U, vergewe my, en laat U wil in my lewe geskied. Dan wag ek, 'n paar minute. Ek staan nie net op en ek gaan, en ek hardloop en ek kan doen wat ek veronderstel is om te doen nie. Die heel eerste ding wat ons moet doen is natuurlik om 'n paar minute te raak vir. Die Here dalk vir jou boodskap vir. Jy kan nie net in gebed en amen en daar gaan nie. Dit is altyd baie wys, net 'n paar minute stil te sit. Of daar waar jy teel, of daar waar jy op jou stoel sit, of hoe ook al. Net om 'n paar minute te wag, vir die Here te vra, Here, wat is U wil vandag in my lewe? Wat wil U hê vir vandag doen? Dat ons 'n bietjie later wil ek vir julle ietsie speel, en ek weet nie, ek kan in my lewe, en die Here my gebless, om baie skrif in die Bybel te kan onthou. 'n vriend van my wat ook 'n pastoor is, hy sê altyd vir my, hoe gaan leer jy nie 'n bietjie verder? Hy sê, dat ek nog nooit in my lewe iemand moet wat skrif kan onthou soos jy. Sê ek van nee, dis nie dat die Here op hierdie stadium vir my wil hê nie. Dis nie dat die Here op hierdie stadium vir my wil hê nie. Die disippels het geen geletterdheid gehad. Maar God het hulle bonatuurlik aangeraak en hulle gebless. So al wat ek graag wil hê is dat die Gees van God my moet leer. En my te help om in die wil van God te bly. Dis eintlik al wat ek in my lewe wil hê. Nou, ek wil nou vandag vir julle hier ook vertel. Nie dat as jy in die wil van God gaan lewe, en elke dag in die wil van God lewe, dat jy van 'n miljonair word. Ja. So Johan sê altyd, God seën 'n poging, dis nie waar. God seën 'n poging. As jy iets doen, en vir die Here wys, jy's bereid om dit te doen, dan voorsien die Here vir jou. So dalk is dit vir jou is, sê Here, maar ek sal 'n kind van God dat U wil geskied, maar ek bly op my bank sit. Nee, dit is eigenlijk so. As jy iets doen, dan bless jy dit. Here sê, as jy werk, dan kan jy nie dit doen. Maar as een man in die Bybel, en ons almal ken die verhaal van Saul, toe Samuel gegaan het om Saul as koning, en die woord van God, natuurlijk na Samuel die profeet het gekom, en hy het na Saul toe gegaan, en hy het vir Saul gesê, en ek het net so 'n paar versies is, dat ek 1 Samuel 15 lees vandag vir julle. Wat die Here vir hom gesê, en wat hy moes gedoen het, en wat hy toe nie gedoen het, en hoe ongehoorsaam hy was. Weet jy, as ons in die wil van die Here, as ons eintlik veronderstel om gehoorsaam ook te doen die Here. Weet jy, kan nie net doen soos jy doen, en ongehoorsaam wees aan die wil van die Here, en verwag die Here van jou seën. So daar sekere aspekte, as dit kom by die beloftes van God. As dit kom by die beloftes van God, sê die Here, hy sê, Here Jesus Christus sê dit so mooi, hy het baie op aarde as hy gesê, ek doen net, dat my Vader vir my wys om te doen, en ek sê net, dat my Vader vir my sê om te sê. Jy weet, maar ons as mens doen nie dit nie, ons doen nie dit nie. As agterwyl voorbereid sê, Here,
ek vra jy, om my so te sien, dat wanneer ek spreek, dit net van U af sal kom. Maak nie saak waar dit is. Ja, maar kyk jy, is dit onmoontlik. Ja, kyk jy, maak mense in ons skriftelik kwaad. Weet, en ek evangelie nie, ek sê nou nie meer, ons al by die winkel is, sê ek vir die wijn, ek wonder as ek 'n woord neerskryf, of die Here moet ook gaan paal het nie maar voor die weet, as ek nie spreek nie, maar ek dink dit en ek skryf dit neer, of die Here wil ook paal het nie daarvoor. Jy weet, so, baie keer, is dit maar so, mense maak my nie kwaad. Maar ek vra die Here vir hom, ek sê, Here asseblief, ek vra jy, om my net met die woord te seën, dat ek net spreek, as die wil ek moet spreek. Niks meer, niks minder nie. Maar die woord van die Here sê, wees vanaf om te luister, is waarom om te raak. Weet, so luister die Here, moet nie net hoor nie, luister 'n bietjie. En so maande wat terug het ons toen raad gepreek oor, dat ons wil baie graag ons geliefd is. In die hemelse neem. Baie graag. Het nie veel oor dit oor. So maande terug. So dit gepreek. Maar die doel daarvan is dat ons is nou baie minder mans in hierdie kerk as wat ons vrouens is. En ek verstaan dit, baie al in huweliksmaand in die boot afgestaan en so, baie ons het al gestaan, weet te veel vlees gevat, maar kan nie wat vir die kerk wees nie. Maar dit maak nie regtig saak nie. Dit maak nie saak nie. As jy vlees gevat het, kom kerk toe, die Here sal jy nog steeds seën. Terwyl jy hier is, sal die Here jou seën. So, al raak die Here jou aan, soos hy my aangeraak het in die losie vlees. So, ek praat nie van koffievlees, ek praat van die ander vlees. Jy weet waar ek van. Maar, ek wil vir julle sê vanoggend, dat ons as mans is eintlik veronderstel om meer in die wil van die Here te lewe as, en ek sê nie die vrouens moet nie, maar omdat pastoor gesê het, dat ons as hoofpriester van die huis is daar om ons mense te lei. Ons is daar om die woord van God in hulle oor te dra, ons is daar om vir hulle te bid. As hulle vrae het, moet ons dit antwoord. Ek praat met van vrae oor die Bybel en oor Jesus Christus en so. So eintlik is ons as mans veronderstel om baie kennis te hê. Die woord van God sê, my volk gaan ten gronde as gevolg van 'n gebrek van kennis. Dit is woordkennis. Dit is as gevolg van woordkennis. Jy weet, so, ons moet die woord van God leer sodat ons die kennis kan hê om ons geliefdes te lei. As ons dit nie doen nie, gaan ons nie ons geliefdes in die hemel sien nie. En het begin by ons as mans. As jy vandag gesit en jy is geskei of jy dalk die man in die dood afgestaan, dan is dit jy as vrou se verantwoordelikheid as moeder se verantwoordelikheid om jou geliefdes, jou kinders, kleinkinders en so by die Here uit te bring. Ons sal vandag kinders ingeseën het, maar gisteraan toe dat weer die vrou toe my te sê, pastoor, as jammer my kinders is 'n tweeling, hulle sny tande en hulle is verskriklik siek. Koors en alles. So, dis ek van jy is reg. Die vrou sê, kan ons dit uitstel tot 15de toe. Dis ek van jy, dis reg, dis nie probleem. So, ons sal dit doen die 15de. Maar ek wil graag julle so 'n paar verse lees in 1 Samuel 15. Toe sê Samuel vir Saul, die Here het my gestuur om jou as koning te salf oor sy volk. Want Israel, luister dan na die stem van die Here. Na die stem van die woorde van die Here. Na die stem van die woorde van die Here. So, die Here het deur Samuel gespreek, maar dit was die woorde van God. So sê die Here van die leerskare, ek het terdeë gelet op wat Amalek Israel aangedoen het, dat hy hom nie weggestaan het by sy optog uit Egipte. Nou, as jy bietjie gaan kyk wat Amalek beteken dit in die Engels evil. Jy weet, so dit beteken, wat is die Afrikaanse woord daar? Boos, antwoord. So, Amalek beteken eintlik boos. So dit beteken evil. Nou gaan en verslaan Amalek, en julle moet hulle met die bandvloek tref, alles wat hy het. En jy mag hom nie verskoon nie, maar jy moet om die lewe bring, man sowel as vrou, kind en suigeling, bees, kleinvee, kameel en esel en alles wat hulle het, alles wat hierdie mense besit, wat julle in die weg
Right? So jy moet almal vermoor. Vers 7, ek het nou gelees oor vers 3, vers 7. En Saul het Amalekiete verslaan van Havila af in die rigting van Sur, wat oor Egipte lê. Vers 8. En Agag, die koning van Amalek, het hy lewendig gevang. Die hele volk deur die skerpte van die swaard met die bandvloek getref. So hy het vroukinders almal doodgemaak, hy het die koning gehou. So, dit is inderdaad ongehoorsaam is. Hy het nie die wil van God gedoen nie. God het van gesê, almal in hierdie land, verslaan nie, almal in Amalek verslaan nie. Hy los niks en niemand daar. En hy vat toe die koning. Maar Saul en die manskappe het Agag gespaar, en die beste van die kleinvee, en die beeste, en die naasbestes, en die lammes, en alles wat van waarde was. Dit wou hulle nie met die bandvloek tref nie, maar al die goed wat veragtelik en vervalle was, het hulle met die bandvloek getref. En die woord van die Here het tot Samuel gekom en gesê, ek het berou gekry, dat ek Saul koning gemaak het, want hy het van my afvallig geword, en my woorde nie uitgevoer nie. Nou, kind van die Here, as jy 'n paar keer in die Bybel, dat die Here sê, hy het berou gehad oor iets, oor iemand wat hy aangestel het, jy weet. Obvious in Genesis 6, kan jy gaan lees daar, voor die sonvloed. En die Here vir Noag gesê, hy sê, ek het baie groot berou, oor die mens wat ek geskaap het. Jy weet, dit is iets verskriklik. Dit is iets verskriklik. Jy weet, en terwyl ek voorberei gisterand, sê die Here vir my, hoeveel mense het hy vandag oor iets aangestel? Wat hy eintlik berou oor het. Wat hy eintlik berou oor het. Weet, die eerste keer toe ek vir pastoor Johan ontmoet het, 'n maand wat later het ons hier die parkie diens gehad. En ek het toe my getuienis daar vir mense vertel. En baie mense kon nie glo dat dit wat ek meegemaak het in die lewe, dat ek is waar vandag is en dat ek vandag pastoor is. Maar ek wil toch vir jou sê, dat daai dag wat ons aan die parkie was, het ek vir die mense gevra, wie staan in die bediening van die Here? En hy het net pastoor Johan sy naam op sy hand opgesteek. En ek sê, dit is eintlik nie so nie. Want die dag dat jy jou hart vir die Here gee, staan jy in die bediening van God. Amen. Dan is jy veronderstel om mense na God te lei. Want die Here sê, bekeer jy, laat jy woon. En gaan heen en maak disippels van mense. En leer hulle om te onthou. Alles wat ek vir jou gesê het. So almal van ons hier vandag het 'n verantwoordelikheid teenoor God. Om God se wil uit te lewe. En dit is natuurlik om soveel mense as moontlik na Jesus Christus mee te lei. My broer en my suster, as jy dit nie doen nie, is die moeilikheid. Nie by my nie, by God. Jy kan nie vandag hier sit en sê, ek is 'n kind van God. Maar jy lei nie mense na die Here toe, of jy bid nie vir mense nie. Of jy praat nie met mense oor die Here nie. Dan is dit ons van lewe ons nie die wil van die Here nie. Maar ek vra weer, soos die Here volgens vir my gesê, het hy berou oor enige van ons vandag hier in die woord, oor iets wat ons aangestel het oor, dat ons nie uitvoer nie. Hoeveel van ons vandag in hierdie gebouw die Here al geroep, gesê, ek roep jou vir my bediening, ek roep jou om vir mense te bid. Nee, doen nie. Maar nie toelaat, dat die Here berou kry, vir iets wat hy jou aangestel het. Weet jy wat gaan hy doen? Hy gaan het vat, en hy gaan sien wat hy sien is ongehoorsaam, jy wil dit nie doen. Hy gaan het vat en vir iemand anders te gee. As die Here jou geroep het om iets te doen vir, doen dit. Doen dit. Here in die wil van die Here. Ek lees ons bietjie verder. Vers 19. Waarom het jy dan nie na die stem van die Here geluister nie? En op die byt afgestorm en gedoen wat verkeerd was in die oog van die Here? Waarom het jy nie na die stem van die Here geluister nie? Waarom luister ons as kind van God nie na die stem van die Here nie? Die Here doen dit. Vers 21. Maar die manskappe het die byt, kleinvee en beeste geneem, en die beeste
die beste van die goed aan die Here, die God, in Gilgal te offer. En hoor wat sê Samuel vir Saul, hy sê, daarom sê Samuel, en die Here behaag brandoffers en slagoffers, soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here. Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffers, om te luister is beter as vet ramme. Want wederstrywigheid is 'n sonde van waarsêery, en eensinnigheid is afgodery, en eiesinnigheid is afgodery en beeldediens. Omdat jy die woord van die Here verwerk het, het hy jou as koning verwerk. Nou, in vers 21, dink Saul, hy gaan wegkom om te sê, maar ons het die beste geneem om vir God te offer. Hy probeer om God om te koop. Want dit is nie wat hy sou gedoen het nie. Hoekom het die soldate dit dan vir hulle self gehou? Hulle sou dit nooit vir God geoffer het. Hulle wou dit vir hulle self gehou. En daar het hy probeer om God om te koop. En vers 23 sê hy, omdat jy nie geluister het nie, gaan God jou verwerp as koning. Ek wil die laaste vers daar lees, vers 35. Samuel het Saul tot die dag van sy dood nie meer gesien. En Samuel het getree oor Saul. En Samuel het getree oor hom, omdat hy baie lief was vir Saul. As jy die verhaal van Samuel en Saul lees, sal jy sien, hy was baie lief vir Saul. En die Here het berou gehad, dat hy Saul koning gemaak het oor Israel. Die Here het berou gehad, al lees ons dit weer. Dat die Here berou gehad het, oor dit, wat hy Samuel gedoen het. Nou kan van God, ek wil weer aan julle doen, dat as God jou aangestel het oor iets, moenie toelaat, dat hy berou het daaroor. Dis vandag die regte tyd om reg te maak. Dis vandag die tyd om reg te maak met die Here te sê, Here, ek weet, U het my geroep. En ek weet, ek self weet vandag, dit is mense in die gemeente, dat God geroep het vir die bediening. En God het al vir jou gesê, kom werk vir my, kom bid vir mense. En dan as God jou roep, ek koop by jou om te doen, waarvoor hy jou verdoen. Nie dat hy gaan vir jou sê, okay, Rudolf, gaan na JC toe, pastoor se naam is Rudolf, is Johan, gaan praat met hom en sê, ek het jou geroep vir die bediening. Nou kom jy, nou praat jy met pastoor Johan, en sê, die Here het my geroep vir die bediening, hy sê, ek moet vir mense bid. Maar sê pastoor, sê, okay, wacht net so 'n bietjie, na die tyd gaan ons 'n bietjie praat en so. En nou vra pastoor, wat is jou verhouding met die Here? Hoe lank loop jy al 'n pad met die Here? Kom ons bid bietjie saam. Bid jy bietjie vir ons dat ons kan hoor. Jy weet of jou verhouding met God reg is. As jy maar sê, as God jou roep, kan jy jou koop. Laas ek kom sien 'n man my en hy sê vir my, die Here het hom geroep om straatevangelie te doen en so. Weet jy, dat sy wonderlik aanhaal, sy dan is anders. Sy wonderlik aan die kom lees nie. Maar, sy naam is anders. Ek sê, ons kerk het self vir straatevangelie, pastoor Johan, besy by die daar, so ek doen het al vir baie jare. Ek sê so, as jy wil betrokke raak, gaan donderdag half uur van Presidentstein en Broodwijkstraat, pastoor Johan is daar, jy kan kyk wat hy doen, en dan kan jy bietjie met hom praat, en dan kan jy betrokke raak vir 'n rug, en so. Toe sê hy vir my, nee, maar hy wil die kerk gerig. Dis nie so makkelijk, ja. Hy sê, ek ken nie jou verhouding nie, ek sê, die moeder is nie net op my. Ons is twee pastore in die gemeente. En ons bou nie ons eie koninkryk, maar God vertrou vir my pastoor, agter hierdie keer. Ons kan nie sommer enige ou van straat afkry, so nie te staan, en te sê, ek is nou kind van die Here, en nou gaan ek vir die mense preek, of ek gaan vir die mense bid of sê. Nee. Ek het 'n baie lang pad met die Here geloop. Toe ek pastoor Johan ontmoet, het hy nie sommer dadelik vir my gesê, ons gaan nou saam smelt en so. Die Here het op ons harte gelê, ons het gaan praat daaroor, ons het bid daaroor, en dit is wat toe gebeur het. So, nee,
Jy doen dit nie. Jy moet 'n mens leer ken. Jy moet weet dat dit sy verhouding met God. Jy kan nie sommer net op die preekstoel afstaan vir 'n ou en nou lei ons skape kruiseer nie. Jy weet, nou lei ons skape daar onder. Dit werk nie so die woord van die Here wil hê ons moet vertrou wees. Ons moet vertrou wees in dit wat ons toevertrou. As ons nie die wil van die Here lewe nie, sal die Here een van ons hier verwyder. As ons dit nie doen reg doen, sal die Here een van ons verwyder. Soos ek dit nie reg doen en pastoor kom wat agter sal hy vir my sê, hey, jy moet bietjie gaan reis. Ek sal vir die volgende 3 maande weet wat ook al toe die Here is. En as ek agterkom, pastoor skiet 'n bietjie mis, gaan ek ook met hom praat. Ons het 'n baie goeie verhouding met mekaar. Ons steek net so mekaar weg. Ons praat tot en met oor die bediening. Soos ek agterkom, hy het ook ietsie, dan gaan ek sê, pastoor, dit is nie sjaal nie. Kom ons praat bietjie met die Here daaroor. Maar kind van God, ek wil vandag vir julle 'n bietjie 'n paar verse lees hoe ons in die wil van die Here gaan leef. Hoe ons in die wil van die Here gaan leef. Ek lees vir julle Romeine 6 vers 40. En dit is die wil van hom wat my gestuur het. Dat elkeen wat die Seun aanskou en aan hom glo, die ewige lewe mag hê. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Romeine 12 vers 2. En word aan hierdie wêreld nie gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan proef wat die goeie en welgevallige volmaakte wil van God is. Die volmaakte wil van God is. 1 Tessalonisense 5 vers 18. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Wees in alles dankbaar. Want dit is die wil van God. As jy vanoggend wakker geword het en die Here het jou geseën om hier ons uit te kan kom, die dankbaar wees aan dit. Amen. Jy moet dankbaar wees dat die Gees van God jou vanoggend kon wakker maak. En die Here het jou gebless. As jy iemand toe geloop het die Here jou gebless met gesondheid om te loop. As jy iemand toe gery het die Here jou gebless met 'n voertuig en natuurlik met finansies om brandstof in daai voertuig te gooi om hiernatoe te kom. So ons het soveel vanoggend om dankbaar te wees. Soveel om voor dankbaar te wees. 1 Petrus 2 vers 15. Want so is dit die wil van God, dat julle deur goed te doen, die onkundige van dwaase mense tot swyg sal bring. Is dit nie mooi nie? Is dit nie mooi wat die woord van die Here sê nie? Die wil van God is sodat ons goed doen, sodat die onkundige mense sal swyg oor dit wat hulle teenoor. Is dit nie mooi wat die Here wil hê van ons? Is dit nie mooi wat die wil van God vir ons is? Hier is 'n baie belangrike vers in die woord van die Here. 2 Petrus 3 vers 9. Die Here vertraag nie die belofte, so sommige dit vertraag in ag nie. Nou, die belofte wat hiervan praat, is die belofte van die wederkoms. Maar hy is lankmoedig oor ons en wil hê dat sommige nie moet vergaan nie, maar dat almal moet tot bekering kom. So, die Here vertraag 'n bietjie die wederkoms. Want hy gee ons 'n kans. Soos ek gesê het, as jy vandag hier is en jy moet regmaak, is dit tyd vir jou om reg te maak. Môre kan dit dalk te laat wees. Môre kan dit dalk te laat wees. Ek wil afsluit vanoggend en ek wil vir my broer Hendrik vra om net ons ietsie te speel. En dit is baie belangrik wat ek volgende vir julle gaan speel oor wat pastoor Johan, Amalie sit net ons daai ligte af agter asseblief. Oor wat pastoor Johan 'n maand terug oor gepraat het, dat ons verantwoordelikheid is as kind van God om in die wil van die Here te lewe. Baie dankie Hendrik. What if you had a friend who died without knowing Jesus as a personal Savior? What if he or she went to hell? What if one day you received a letter in the mail from beyond?
A letter from hell. A letter from your friend in the flames of eternal torment. The following is a dramatic presentation. It was written by a fictitious high school student named Josh to a friend named Zach. Although Zach had every opportunity to tell Josh about Jesus, he didn't. They were best friends. They played soccer together, they went to classes together, they partied together, they shared their lives with each other. But there was one thing Zach held back from Josh: his personal relationship with Jesus Christ. The rest of the story is simple and sad. A few too many beers, a tragic drive home, a crash, a death, a funeral, a letter. Here is that letter in its entirety. A letter from hell. Dear Zach, I died today. It's a lot different than I expected. You see, I always thought dying would bring me into a world that's foggy and hazy. But this place is crystal clear. It's even more real than my life on earth. I can think. I can talk. I can even feel. Right after the wreck, I could feel my spirit leaving my body. It was the weirdest thing, Zach. I thought I heard you screaming out to me, man. I started just imagining things. At first, I was just standing in line, getting registered, I guess. They asked me for my name. I began to look at this thing they call the Book of Life. I guess they couldn't find it though, because this huge angel standing next to me grabbed me by the arm and started dragging me away. I was terrified. I had no idea what was going on. I asked the angel where he was taking me, but he didn't answer. So I asked him again. Finally, he told me that only those whose names were written in the Book of Life could enter to heaven. And the rest would be condemned to hell forever. And I was scared. The angel threw me into some kind of holding cell where I've been sitting and thinking for a long, long time. Do you want to know what I've been thinking about? I've been thinking about you. Zach, you're a Christian. You told me so yourself. I mean, we talked about it 3 different times today. Kelly brought it up, and you laughed it off. Coach Adams brought it up, and you changed the subject. I mean, it came up right before the wreck. Well, the question I can't get out of my mind is this, Zach. Why haven't you ever told me about how to become a Christian? I mean, you say you're my friend. But if you really were, you would have told me about this Jesus and told me how to escape this terrible place that I'm headed for. I can feel my heart pounding in my chest. The angels who have been chosen to cast me into hell are coming down the hallway. I can hear their footsteps. I've heard of this hell, Zach. They call it the lake of fire. I can't stand it, Zach. I'm terrified. The angels are at the door. Oh no. No! They're coming in and they're pointing at me. They're grabbing me and carrying me out of the room. I can already smell the burning sulfur and brimstone. I can see the edge of the cliff where it will burn. This is it. I am not. We're coming closer. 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 My heart is bursting with fear. They're holding me over the flame. I'm damned forever. Sick. They have thrown me in. Fire. Pain. Hell. Why is that? Why didn't you ever tell me about Jesus? Signed. Your friend, Josh. Yes.
Wish you were here. Wish you were here. Wish you were here. Wish you were here. Don't bother me. Don't bother me with souls to save. I have my own agenda. There's school to do, sports to play, important stuff to attend to. Don't bother me with my friend at work. He's got his own religion. I don't have time to change his mind. He'll make his own decision. Don't bother me with that little girl, the girl playing in the street. She's much too young to understand that the Savior she can meet. Don't bother me with the sounds I hear, the sounds of people shrieking. Although I wonder who they are, who are these victims screaming? Don't bother me with who they are, I really don't want the blame. Because it's my friend at work and that little girl who from hell screamed out my name. But don't bother me. Wat kan ek sê? Elkeen van ons het verantwoordelikheid om nie toe te laat dat dit met ons geliefdes gebeur. Amen. Ons lê oor op dit ons saam. Dierbare koning, Here, my gebed volgend is, Vader, dat ons nooit die geleentheid het, dat U ons gun, my God, om van U te kan praat, om mense na U toe te lei, Here, dat ons sal dit verbygaan. Here, gee ons volgend die vrymoedigheid, gee ons volgend die gehoorsaamheid, om te lewe in U wil, my God. Vader, ek dank U. Dankie vir U woord volgend. Ek dank U, Here, dat U woord volgend 'n snelle gang gegaan het. Dankie, Here, dat U elke hart besoek het volgend. Dankie, Here, dat die woord wat volgend uitgegaan het, Here, nie op dooie grond geval het nie, Here, maar vrugbare grond, en ek weet, my koning, dat U dit sal laat groei en water sal gee. Dierbare Vader, ek eer U daarvoor. Here, ek kom op volgend. Ek dank U, Here, dat U my net weer eens die geleentheid gegee het om U woord te kan oordra, Here, en soos U dit wil. Vader, ek vra vergewe elkeen van ons volgend, Here, daar waar ons party daar, Here, Lord, we fail to live in your will. Here, ek vra ook dat U wil be done. In my dierbare koning, ek dank U daarvoor. In die wonderbaarlike naam van ons Here Jesus Christus alweer. Vader, my gebed is net dat U woord sal seën. Dank U, Here, dat U woord net ja en is. Ek bid dit vir in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus alweer. Amen en amen. Ek wil vra dat